Di Bible saying, tu sei Father onsi. Tu sei da come il Siena. Hai vas weg. Maar hy teruggekom. Hy terug is toegekom. Te midden van my omstandighede. Ek gaan vandag opstaan. Van daar is alles voor my. Toen my leven so wanhoopig was. Halleluja. Yes, Lord. Verander my leven. Gee ontskep my. En hy maak my 'n nuwe mens. Daar was 'n nacht toe ek gevoel het, ek kan nie meer nie. Ek gaan my lewe ombring. Toe maak die Here 'n weg. Halleluja. Toe kom die Here vir my deur. En daai môre draai ek my rug op my vriende. En ek sny gaan vandag terug. My father's house. Amen. Ek gaan vir sy papa. Ek is vandag te nuwe. En maak my op vandag een huurling. Vergewe vir my. Ons is in die laaste tyd. Ek wil jou vandag uitnooi. Maar die Heere is met ons. Ons het vandag een sister Kaloonse begrafenis. Kan jy vandag sê die Heere het my probleem opgelos? Ek het sonder een moeder het ek groot geword. My pa die huis geverlaat.